Hallo julle, so blik altyd 'n lat vir my eie gat. Nou moet ek nou sit en klomp van hierdie heuninggoedjies moet ek nou uitknip. Eers getreis met my eie hand, wel 'n template daarvan gemaak of 'n patroon en toe nou, ja, soos baie van hulle wat ek nou moet uitknip, in elk geval. Maar dit is vir my lekker. Ek hou daarvan om betrokke by my kinders so goed te wees, is vir my baie lekker. Dit hou my gelukkig. Hulle sê mos doen goed wat jou gelukkig maak en dit maak my gelukkig. So why not? Maar julle, wat ek nou vir julle wil sê is, ek kan nie wag om met die kinders se spaarblikkies lekker vol te kry nie en dan ook om op my ander droom te fokus. Ek was nog altyd besigheidsgeoriënteerd, so nog altyd iets wat ek wou gehad het in my eie besigheid. Ek het nou my eie aanlyn besigheid. Yay, getting somewhere. Maar dan my tweede besigheid, maar vir dit het ek regtig sterk kapitaal nodig. So julle, droom groot. Hulle sê mos as jy droom, jy moet ook onthou jy moet daarvoor werk, nê? Dit help nie net jy sit agteroor en droom en expect dit moet in jou skoot val, ons moet daarvoor werk. So ja, just a side note. In elk geval, ja, die van julle wat my nog nie ken nie, wat my leer ken, my naam is Anela, mamma van twee.